Gemeente, die skrif leer, dit gaan goed met die mense wat God uitkies om as sy volk nader te kom en in sy huis by mekaar te kom. Die genade sal by julle almal wees wat vir ons Here Jesus Christus met 'n onverganklike liefde liefhet. Amen. Broers en susters, in Job 11 vers 11 lees ons: God ken skynheilige mense. Hy sien die sonde raak. Kom ons meet ons lewe aan God se wet volgens Eksodus 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, is onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van die vaders toe, selfs tot in die 3de en 4de geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot in die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet. Maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus en daarom het die Here dit as 'n gereelde rusdag ingestel en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuies teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie. Ook nie 'n slaaf of slaafin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Broers en susters, ons het sopas in ons lied ons sondes voor God bely. Hoor aan God se genade uit Romeine 10 vers 9 en 10. As jy met jou mond bely dat Jesus die Here is en met jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word. Met die hart glo ons en ons word vrygespreek, en met die mond bely ons en ons word gered. Laat ons nou ons geloof bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, maar op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, en waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Terwyl jy net so sit, kom ons bid nou saam. So wonderlike hemelse Vader, ons dankie vir die wonderlike voorreg, dat wanneer ons daardie liedere sing, so uit ons hart uit vir U. Ons weet dat U hier is. U is 'n lewende God. U is 'n God wat mense liefhet en graag by U mense is. Die Bybel leer hoe U verhoudinge met mense en volkere altyd initieer. Omdat U weet, Here, by U is daar vir ons vrede en 'n sinvolle lewe, wat selfs ook oor graf en dood heen steeds sy krag behou.
Dankie Here dat ons saam met die kerk sing, dat ons smag na U teenwoordigheid. En die wonderlike is dat hierdie erediens staan in die teken van U teenwoordigheid. Kom dan nou, o Heilige Gees, kom in hierdie oomblikke en vul elke hart, elke verstand, sodat ons nou onsself op U sal rig en sal luister wat dit is wat U Gees vanoggend vir hierdie gemeente van U, waarvoor U lief is, wil kom sê. Ons vra dit in Jesus Christus se naam. Amen. Broers en susters, ons skriflesing uit die Nuwe Testament, en ons lees uit die eerste van Paulus se briewe aan 'n gemeente wat in Thessalonika was, die eerste Thessalonisense brief, uit die laaste hoofstuk van hierdie brief, hoofstuk 5, lees ons die eerste perikoop, wat eintlik wandel oor die wederkoms van die Here, maar wat ook bepaalde voorskrifte vir die gemeente gee, en dan ook 'n pragtige uitspraak, wat 'n getuigskrif vir die gemeente is, wat dan die tekswoorde vir ons prediking vanoggend sal wees. Kom ons lees dan die eerste 11 verse. Oor die tyd en omstandigheid, wanneer hierdie dinge sal gebeur, is dit nie nodig om aan julle te skryf, nie, broers. Julle weet self maar al te goed dat die dag van die Here onverwags kom, soos 'n dief in die nag. Wanneer die mense sê, alles is rustig en veilig, sal die ondergang hulle skielik oorval, soos geboortepyne 'n swanger vrou, en niemand sal ontkom nie. Maar broers, julle leef nie in die duisternis nie. Die dag sal julle nie soos 'n dief oorval nie. Julle is tog almal mense van die lig, mense van die dag. Ons is nie van die nag of die duisternis nie. Laat ons dan nie slaap soos die ander nie, maar laat ons wakker bly en nugter wees. Die wat slaap is van die nag, en die wat hulle dronk drink is van die nag. Maar ons wat die dag is, moet nugter wees. Ons moet geloof en liefde as borsharnas dra, en die hoop op verlossing as helm. God het ons tog nie bestem om gestraf te word, maar om deur ons Here Jesus Christus verlos te word. Hy het ter wille van ons gesterwe, sodat ons, of ons by sy koms nog lewe, of reeds dood is, saam met hom kan lewe. Praat mekaar moed in, en versterk mekaar dan met hierdie woorde, soos julle trouens reeds doen. Kom ons lees tot sover uit die Here se woord. Gelukkig is mense wat lief daarvoor is, om die Bybel gereeld te lees, en die inhoud daarvan vir hulle lewens te oordink. Die slotwoorde van hierdie perikoop is die tekswoorde vir ons prediking, soos julle trouens reeds doen. Soos wat julle eintlik reeds doen. Liewe broers en susters in die Here, die wese van die Bybel is eintlik maar grootliks voorskrifte, baie keer wette en vermaninge. Die Bybel verkondig die evangelie van die verlossing in Jesus Christus, maar dit leer ook uitvoerig wat die wil van God vir ons lewens is. En daarom is die basiese strekking daarvan altyd maar lerend en vermanend, want ons slaag nie altyd volkome daarin om die wil van God uit te leef nie.
So gedeeltes is die woorde in ons teksvers. Soos julle trouens reeds doen, wat eintlik 'n tipe van 'n getuigskrif van Paulus is vir die Tessalonisense gemeente, kom minder in die Bybel voor. Maar dit kom tog wel voor. En as ons dit raak lees, is dit eintlik baie insiggewend. Want die gemeente Tessalonika hoor by die skrywer apostel Paulus dat hy raak sien en dat hy soveel berigte hoor oor hoe daar in die gemeente verhoudinge is waar mense mekaar bemoedig, waar mense mekaar opbou. So wat Paulus eintlik te doen is om aan die gemeente eintlik te prys oor hulle optrede en hulle gesindheid. Hy verwys na 'n klompie sake wat in plek is. En hy noem dit spesifiek. Julle doen dit reeds. Dis groot sake waarna die apostel verwys. Die dinge wat die gemeente reeds doen. Enige mens, enige verhouding, het dit so brood nodig, soos wat 'n mens suurstof nodig het, om erkenning te geniet, om raak gesien te word, om te ervaar dat ander mense jou belange op die hart dra, hulle hoor jou die dinge wat vir jou belangrik is. Paulus gee in sy skrywers aan gemeentes en gelowige individue baie voorskrifte. En is goed en reg so, maar hier sê hy, weet jy wat, julle doen ook daarom 'n klompie goed reg. En dis wonderlik, ek wil dit vir julle sê. Dit is so belangrik, vir ons nie net in ons geloofslewe nie, maar ook in ons verhoudingslewe, om nie te vinnig oor hierdie vers te lees nie, ons moet hoor wat hier staan. Want ons verhoudinge kan ook maklik vervul in 'n reeks voorskrifte en opdragte. Ons kan so maklik onvergenoegdheid en ontevredenheid met mekaar die reël laat wees. Ons kan so maklik fokus op ander se tekortkominge en gebreke, dat dit ontaard in 'n patroon van om 'n boodskap oor te dra wat eintlik bewuslik of onbewuslik sê, is eintlik nie goed genoeg nie. Skryf dit in enige verhouding. Baie keer in ons nabye verhouding, die meeste. Die boodskap wat ons oordra, jy skiet tekort. Gemeente, wat sê ons? Kan ons mekaar nooit leer of teregwys nie? Nie natuurlik nie. Maar is ons oorwegende kommunikasie om teregwysend te wees? Ook nie. Wat verder ook belangrik is die twee sake waarna Paulus verwys, as hy praat oor die gemeente en mense se goeie eienskap, wat reeds dadelik daar is. Die eerste is, die gemeente se manier om mekaar te bemoedig, om mekaar moed in te praat. En dit is 'n gegewend dat die oorspronklike Griekse woordjie, as mense dit nagaan, wat ons hier in Afrikaans met bemoedig vertaal, is onder andere 'n woordjie wat gebruik word wanneer die atlete by die Griekse spele besig is om te hardloop om die baan, terwyl hulle soeg en sweet om daardie wenstreep oor te streek, dan het die skare hulle aangemoedig. Die Engelse woordjie cheer sê dit eintlik die beste. Hulle is aangecheer. En ons weet as niks wat 'n mens so kan aanmoedig as 'n groot skare langs 'n sportveld nie. Die geluid is oorweldigend, dis oorverdowend. Dit inspireer die ouens wat op die veld, op die baan is, om hulle beste te gee, om ver bo hulle vermoë te presteer. Dit bring die beste in hulle uit. Dis die woordjie wat Paulus gebruik. Hy sê, dis hoe jy vir jou naby mense moet wees. Dis hoe jy in die gemeente moet wees. Cheer mekaar aan. Bemoedig mekaar. Dit is prysenswaardig. Die tweede is die woordjie bou mekaar op. Bou mekaar op. Eerder as om mekaar af te breek. As ons weer na die Griekse woordjie gaan kyk,
wat ons in Afrikaans met opbou vertaal, dit verwys eintlik na 'n handeling om 'n huis te bou. En dit sinspeel op die lang en die ingewikkelde bouproses. Enigeen wat al 'n huis laat bou het, weet, dis 'n geweldige lang proses van geduld. Daar's eers die voorbereiding, daar's soveel verskillende goed wat eers in plek moet kom, en dan eers kan jy begin bou, dan is dit hierdie lang uitgerekte proses van geduld, voordat die mure en die dak daar is en jy afrond. Nou gebruik Paulus doelbewus hierdie woord. Hy kon baie ander Griekse woorde gebruik het, maar hy gebruik hierdie woord om te sê, wat jy eintlik lewenslang moet doen, is om jou geliefdes op te bou. As jy byvoorbeeld dink aan jou kinders, jou handelinge, jou woorde, jou ingesteldheid teenoor jou kinders. Dis 'n lewenslange bou en opbou. Dit vra lewenslange geduld en toewyding. Ons teksvers vorm egter ook deel, geliefdes, van 'n perikoop wat eintlik handel oor die wederkoms. Hierdie is seker een van die bekendste hoofstukke in die Nuwe Testament wat handel oor die wederkoms van die Here. Nêrens in die Nuwe Testament word dit so uitvoerig beskryf nie. Paulus sê dit sal onverwags wees, sal soos 'n dief in die nag wees. Die wederkoms gaan vir sommige vryspraak bring, vir ander oordeel bring, en julle moet wakker wees. Julle moet nugter wees. Julle moet as mense van die lig wag op die wederkoms. En nou na hierdie bespreking van aspekte van die wederkoms, nou kom hy en maak hierdie uitspraak van ons teksvers. So hy sê naamlik, die terugkeer van die Here kom nader, en in die lig daarvan is dit goed as julle mekaar bemoedig. Is dit goed as julle mekaar aanjuig, aancheer, soos dit 'n skare doen. Want onthou, julle is almal geestelike atlete om 'n baan. En omdat 'n mens maklik geestelik moeg kan word en kan uitsak en uiteindelik geestelik aan die slaap kan raak, moet julle mekaar aanmoedig. Paulus sê, omdat die Here enige dag kan terugkeer, bly lewenslang mekaar opbou. En dan doen dit wanneer julle met mekaar praat, wanneer julle teenoor mekaar optree. Dit moet julle ingesteldheid wees. Geliefdes, elke Bybelgedeelte ten slotte wil vir ons 'n spieelbeeld wees. Ons moet dit op ons lewens van toepassing maak. Ons moet vir onsself vra, ek kyk na hierdie spieël, is dit hoe ek leef? Is dit hoe ek praat? Is dit ek? Paulus 'n goeie getuigskrif vir die Tessalonika gemeente. Vra vir ons vanoggend, wat is die aard van jou kommunikasie met ander? Dit vra, luister na jou boodskappe. Wat is dit wat jy oordra? Is jy altyd net voorskriftelik? Of bemoedig jy? Cheer jy aan? Hou jy op? Stadig aan? Met geduld, toewyding, lewenslang. Mag die Here ons deur sy wonderlike Gees hiertoe altyd help. Amen. Kom ons dank nou saam. Here, baie dankie dat ons ook hierdie wonderlike getuigskrif van die apostel Paulus van die Tessalonisense gemeente raak lees as God se woord. Daar's 'n rede waarom Paulus dit skryf, en die Heilige Gees het ook in die Bybel dat neerslag vind. U wil ook vandag vir ons sê, bou mekaar op. Doen dit. Wees vir mekaar daar. Veral omdat die Here nader kom. Heer, ons bid vir elkeen wat vanoggend hier is. Ons omstandighede verskil van mekaar. Baie van ons wat 'n wonderlike tydperk beleef en dankbaar is, gelukkig is. Ander is bekommerd. Ander het seer. Ander het groot verliese gely. Nog steeds besig om te stuier onder mense wat weggegaan het. Here,
Die wonderlike is, U ken ons elkeen vandag. U die grootte God is in elkeen se hart. Daarom bid ons dat die mate van U troos, genade wat ons nodig het, Here bewys dit op in ons. Hoor ons gebed, ons vra dit van U in Jesus Christus se naam. Amen. Geliefdes, ontvang nou die seën van die Here en gaan in sy vrede. Mag God wat vrede gee, julle volkome aan hom toegewyd maak en julle geheel en al na gees, siel en liggaam so bewaar dat julle onberispelik sal wees wanneer ons Here Jesus Christus weerkom. Amen.